Alles was wonderlik, man. Hou sit die peer daar by Jetty. Nou het hy een wormpie aan en daar ingegooi. Hy sit te vang nou vis, maar die mense maal en ons nou in die skeet te kom en gaan. Hy het nou nie eers een gedachte dat hy nou kan iets vang nie. En skielik, dan het hy som hier so'n dingetje, en as net so'n groot visietje, en haak hy hem af, en gooi hem hier neer, en sy nou die wormpie aan sit, dan skok die visietje ons nou hier. Hy laat spring, en gaan ons so aan. Hier kom nou iemand voorbij gestap, sy sê, oppas, die vis die val in die water. Hy sê, oké, madam, hy kan zwem.